Ek is opgewonde. Ons gaan nog by al die tools uitkom wat jou lewe radikaal kan verander. Maar ek wil net afsluit met dankbaarheid. Daar's so baie om te sê. Want dankbaarheid is die fondasie van alles. En weet julle waar lê die kern van alles? Is daai waardigheid wat ons in onsself moet hê. Dis hoekom daar minderwaardigheid is. En alle mense op aarde, of dit so bietjie is of hoe baie, sit met 'n mate van minderwaardigheid. En die wortel daarvan is omdat ons nie vir onsself liefhet onvoorwaardelik nie, omdat ons nie tevrede is met wie ons is nie. En ek wil jou vra, in hierdie volgende paar dae, hè, ek het altyd gesê, vat jou duim en dan sit jy hom so teen jou neus, dan druk jy teen die spieël, en dan kyk jy jouself in jou oë, en dan sê jy vir jouself, jy is special, jy is kosbaar, die bron van die skepping woon in my, ongeag wat my omstandighede is, ek gaan nie daarop fokus nie, ek is kosbaar, ek is special. En ek sê vir jou, die oomblik as daar 'n selfwaarde opstaan, kom daar klaar 'n radikale verskil in jou lewe. Doen dit asseblief.